prys U, Here. U is waardig om geloof en geprys te word vanmôre, Here. Ons het by mekaar gekom, Here, by ons by mekaar kom plek om die naam van God groot te maak. Vader, U sê wanneer julle by mekaar kom, sal die een in tale uitbars, die ander een sal dit kan uitlê, die ander een sal kan sing, die ander. Vader, dis net 'n een aan geloof en geprys vanmôre. Dankie, Here, dat ons hier vanmôre by mekaar gekom het. Vader, baie kere dink ek, dis nie vanmôre nodig om die duiwel te bestraf nie, maar is nodig om U naam te loof en te prys. Ons het lewendig opgestaan. Dankie, Here, vir familie en vriende vanmôre. Here, hierdie diens is vanmôre hier. Ons het by die punt gekom waar ons die woord gaan kry, Here. 'n kragtige woord, Here, wat ons weer 'n keer op die voete sal staande bly, Vader. Here, ons het gekom vanmôre by die woord waar ons gaan hoor wat U vir ons instoor het en dit wat U vir ons gee, moet ons uitleef. Here, dankie vanmôre, Here. Ons bid die seën van die Here vanmôre in hierdie diens in. Ons bid die krag van God in. Ons bid die vuur van die hemel in. Ons bid die naam van God in. Ons bid die naam van Jesus in. Want hier is U by mekaar kom plek, Vader, waar ons U naam wil groot maak. Dankie, Here Jesus, ons loof U en ons prys U, sodat elke sieke kan gesond word, elke blinde kan sien, elke dowe kan hoor, Here. Ons staan vanmôre onder die genade van God, Here, in ons jare waar ons kan sê, dankie my God, ons kan sien, ons kan loof, ons kan prys, ons kan nog nie ons hande oplig en sê, dankie Abba Vader, dankie my God, dankie Here. Vader, dankbaarheid kom net van U. Dit kom uit die hart van diegene wat afhanklik van God af is. Ons is dankbaar dat daar 'n Jesus is. Ons dankbaar dat daar nog 'n David vanmôre is. Ons is dankbaar dat daar 'n Louisa is vanmôre, my God, wat ons nog op die pad kan hou om hierdie saadjies te saai, om ons te leer van die mosterdsaad. Here, ons is dankbaar vir kennis, vir Mikael, vir elke ou, Here, ons voorstanders vanmôre, Here, man en vrou vanmôre. Ons sê dankie, Here, dankie my God. En dankie vir diegene wat die week genesing ontvang het uit die hand van God. Ons sê amen, halleluja, mag hierdie diens net een geseën wees tot op die einde, in die naam van Jesus Christus. En almal wat die Here liefhet sal sê, amen. Amen. Here, ja, dankie. Here, berg my agter die ou ruwe kruis. Spreek met ons, Here. Spreek met ons harte. Praat met ons, Here. Deur U Gees, Here. Ja, Here, geestelike autoriteit. Amen. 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 O, ons het 'n lekker gehoorship. Ek voel dit nou nog. Yes. Ek voel dit nou nog. Wie beleef dit? Jy het so lekker gehoorship. Ek wil eintlik uitwas in trane van hoe bly ek is. Ek wil eintlik nie preek nie. Hierdie lyfie wil net huil. Prys die Here. Daai liedjie wat ons gesing het. So gou awesome. Want het ons geluister na die woorde. Het julle geluister na die laaste een voor ons. Een wat Miguel so lekker gesing het vir ons. Waar hy gesê het, ek is 'n kind van God. Wat het hy liedjie vir ons gesê? Ek is Wie sê ek is? weer 'n keer? Ek is wie sê ek is. Dis awesome. Luister na daai woorde. Ek is Wie sê ek is? Dis wie God sê ek is. maar kennis. Wat fout met ons mense? Hoor daai mooi woorde. Ek is Wie sê ek is? wie U sê ek is. Maar dan kom ons. Ek gaan jou gebruik. Spesiaal vir jou want jy's op skool. Maar ek gaan nie op haar teiken nie. Want ek gebruik al vir 'n voorbeeld. Jy werk, jy is by die huis, jy's by mense. Sy's by die skool. Dan kom sy. Dan sê sy, ek voel nie goed genoeg. Ek kan nie hierdie vak doen nie. Ek gebruik kennis. Ek sê nie sy doen dit nie. Dis nie wat ek sê. Ek gebruik al vir 'n voorbeeld. Ek is nie goed genoeg nie. Ek kan nie in hierdie sport deel nie.
Ek's nie goed genoeg nie, wat gaan hierdie ander kinders van my sê? Kom ons draai die situasie, jy by die werk. Ek's nie goed genoeg nie, my baas gaan my ras. Ek's nie goed genoeg nie, want wat gaan my kinders van my sê? Maar wat het ons nou net gesê? Ek is. Wie sê ek is? Hoe stel ons onsself teleur? En as ons onsself teleurstel, hoe moet God? Want jy sê dan, ek is. Wie sê ek is? Hoe moet God vanoggend voel? Ek voel verwerp. Ek voel weggegooi. Nobody loves me. So what? God loves me. God loves me. Dat is my meer belangrike. Ek is. Wie U sê ek is. Voordat ek iemand se ou gaan wees, of iemand se man gaan wees, of iemand se pastoor gaan wees, ek wil nie daai aansien nie. Dis my beter, niemand dink niks van my, want ek kan ongeskik raak. Hoe lang kykie, ja, so, ek wil nie gelyk wees deur die mens, maar ek het jou liefde nodig. Moet jy nou weet kan. Yes. Maar die ding is my meer die prentjie wat ek teken is my meer belangriker. Wie ek is, Wie sê ek is? want daai woorde het soos 'n pen in my hart vasgeslap vanoggend. Ek het eintlik nog 'n song wat die Here laat ek uithaal het, maar terwyl bereik gaan ek hom nou nie speel nie. Hy is ook. Hy sal sorg. Ek is wie ek is. Maar waaroor die boodskap gaan is, kom ons gaan nou terug na die woord toe. Hoekom werk die Gees nie ons? Ons stel onsself teleur deur ons eie woorde. Ek het nou net vir julle gewys. Ek is nie goed genoeg nie. Ek is broke. Ek het nie geld nie. Ek is siek. Kyk al daai woorde. Dis presies wat ek nou net vir jou gesê het. Maar in die meantime sê ons hierso in die kerk, of hier nie, waar die bruid van Jesus by mekaar kom. Ek is. Wie sê ek is. Maar as ons hier uitloop, dan vergeet ons. Ek is wie U sê ek is. Dan begin dit, ek is wie ek is. Dan begin, ek is wie ek sê ek is. En ek sal jou wys ek is. En as jy my garre gaan ek jou nog wys. En as jy gaan aanhou gaan ek jou ook wys. En dan gaan jy môre weer wys. En dan moet ek jou wys. En dan gaan ek op patroon ook wys. Ek gaan maar ek doen maar. Maar verstaan jy? Verstaan jy? Maar die ding is, terwyl ek daai attitude het van, ek gaan jou wys. Kyk gou na Psalm 24. Voordat jy ooit weer sê, ek sê jou wys, dink aan Psalm 24. Wie mag klim op die berg van die Here? Wie mag staan in sy heilige plek? Jy moet dink, wie mag voor die Here kom staan? Wie mag kniel by sy troon? Terwyl jy daai houding het, ek sal jou wys. Kyk gou na daai was vers 3, vers 4. Vers 4 het die antwoord. Hy sê, hy wat rein van hande is, suiwer van hart. Dit beteken jy is opreg met jou hart. Wat sy siel nie ophef nie, tot nietigheid en nie vals sweer. So hy mag
voor die Here kom. So dink aan daai vers wat nou vir jou gesê het. En dan kom staan jy hierso en jy sê Here, ek is wie U sê ek is. So hoe kan ek voor die Here staan? Hande wat skoon is. 'n Hart wat opreg is. Wat nie valsheid sweer nie. Wat net nederig voor God wil staan. Hoe moet ek wees? Sodat ek kan sê, ek is wie U sê. So nogal awesome, né? Asseblief. Amen. Kyk na vers 5. En as jy dit doen, dan sê die woord, wat gaan gebeur? Jy gaan seën wegdra. Jy gaan seën ontvang. Hoe dra ons hier die seën van die Here weg? Kan jy nou sien? Ek judge niemand nie, ek wys vir julle. Kan jy verstaan waar kom ons short? Ons woorde het ons maak dat ek nie die seën kan wegdra. Ek is geseën. Ek verklaar dit. Maar dink, volgende keer as jy weer sê, ek gaan jou wys, dan moet jy dink wie mag voor die Here staan. Die Here gaan jou wys. Ja, maar die Here wil nie ons met 'n oog vir 'n oog wees. Want dit is mooi. Hy sal seën wegdra van die Here en geregtigheid van die God van sy heil. So die Here gaan vir jou wees. Die Here gaan saam met jou wees. Die Here gaan jou deurdra. Hy gaan vir jou voorsien. Jy gaan sy oogappel wees. Maar jy moet luister. Jy moet luister. Want as jy gaan met daardie, ek gaan jou wys, gaan dit nie werk. Maar as jy gaan nederig wees, gaan dit werk. Want jy gaan seën wegdra. Wie wil nie seëninge hê nie? Niemand nie. Is reg. Almal van ons wil seëning. Wie wil seëning hê? Almal. Nou kom ons doen wat die Here sê. Kom ons doen wat die Here sê. Kom ons gaan nie teen die woord van die Here. Want die woord sê, hy gaan seën wegdra. Soos Miguel gesê het, ons gaan dit ontvang. Dis 'n uitgemaakte saak. En as die woord sê hy gaan, die woord wat uit God se mond uit gaan, hy kan nie terug. Hy kan nie leeg terugkom nie. Maar hy sal doen wat? Waarvoor hy gestuur is. So, en as die Here sy woord gestuur het om jou te seën, Dan gaan dit waar word. ek sal eerder dit wil hê. Ek sal eerder dit wil hê. Prys die Here. Maar wat doen die Here nou? Nou gaan ons terug na verlede week se woord waar ek afgesluit het, Psalm 32. En jy onthou, Psalm 32. Vers 8. Wat die Here sê, ek wil jou onderrig. Amen. Ek wil jou leer. Ek wil jou onderrig. Hæ? Miguel, jy het ook nog klaar lees. Prys die Here. Jou leer aangaande die weg. Wat jy moet loop, wat jy moet gaan. Ek wil jou raad gee. En dan sal my oog op jou wees. Okay, kom ons kyk gou op julle ander prentjie. As God se oog nie op jou is, as jy in die woestyn. Dit is droog, dit is warm, dit is ongeskik in die woestyn. Daar's krokodille en alles wat daar rondloop. En die vrees haal jou in. As jy my nie glo, laat vrees jou inhaal nie. Waar gaan dit hardloop? Tot in die woestyn. En dink jy het nie baie uitgewerk.
Moses het gehad. Hy moes die volk terugvat na die woestyn. Want hulle het gesondig. Die woestyn is 'n plek nie vir God se kinders. Maar ek en jy moet luister, die Here wil ons onderrig. As die Here sê, as ons moet skoon voor hom staan, dan beteken dit jou woorde ook. Net soos jou hart, net soos jou siel, moet skoon voor die Here staan. Sodat jy op die werk van die Here kan, in die heilige plekke kan kom. Want sy oog, dink dit aan, kennis, dink dit aan, sy oog is op jou. Sy oog, Miguel, sy oog is op jou. Sê dit, God se oog is op my. God se oog is op my. Ja, moenie fluister. God se oog is op my. Ja, God se oog is op my. Dink net, daarom kan ek sê, ek is die oog op my Here. Daarom, ja, preek saam my, daarom is ek geseënd. Amen. Daarom is ek geseënd. En as ek geseënd is, gaan ek wat wegdra. Kom aan mense, die Here se oog is op ons. Kom ons gaan nou verder. Die Here leer ons nog verder. Amen. Kom ons kyk gou na 1 Korintiërs. Dit is net nou Openbaring. Okay, dis die tweede boek na Openbaring. 1 Korintiërs 16 vers 11. Eerste boek van Korinte, hoofstuk 16 vers 11. En hierso is waar ons nou, waar die Here nou met my en jou gaan praat. Hoekom? Presies wat ek gesê het in die begin. Kyk die waarskuwing. Heel eerste sinnetjie. Laat niemand hom dan minag nie. Laat niemand van ons sê, ek sê goed genoeg. Laat niemand sê, ek verdien dit nie. Ek weet, baie mense dink, dan sê die Here, ek verdien dit nie. Is dit nie minag nie? Die Bybel sê, moenie, dat niemand jou minag nie. So eintlik het ons daar vals geleer. Ons moet dit nie sê. Want, as jy sê, kom ek gebruik dit oor, Here, jy het my in die kruis gesterf, maar eintlik verdien ek het. Dan sê jy eintlik, die bloed van Jesus is nie goed genoeg om jou te was. Want jy minag jouself. Jy sê vir die Here, sy bloed is nie goed genoeg. Ek het dit net gebruik vir 'n voorbeeld. Ek sê nie, maar verstaan jy waar baie kan dit lyk? So dit gaan jou sit, dat jy op twee rye skore hardloop. Een hardloop Pick n Pay toe en die ander een hardloop die kant toe. En nie albei kom by dieselfde plek. Jy's op pad. Jy moet eintlik by die hemel uitkom. Moet nooit weer sê, Here, ek is nie goed genoeg. Here, jy het my gesterf. Ek is nie goed genoeg. Moet dit nie sê. Of wat die mense al baie keer sê is, ek verdien dit nie. Maar Jesus het dan vir jou gesterf. Nou kom verdien jy dit. Hy het jou dan vergewe. Hy het jou dan so ver so wat die weste van die ooste is. Nou hoekom wil jy nog daaraan vas? Kan jy al sien, die Bybel sê, laat niemand hom minag. Want wat doen jy? Jy loop in die verwerping ook rond. As God my nie eers kan antwoord, gaan ek ontvang. Dan is ek ons nie goed genoeg. Ek bid, dus kom die mense bid en dan, nou hulle God kan ek een baksteen weg. My God is lewendig. My God kan dit speel nie wegkryf het. Die woord sê, hy is 'n lewendige God, 'n waardige God, 'n onbeskryflike God. Ons het dit vanoggend gesing. U is waardig in die boek.
Ons verklaar dit. Maar die Bybel sê ons niemand moet hom minag nie. So jy moenie jouself minag nie. So net ek sien goed genoeg nie. Ek doen niks goed in jou oë nie. Jy is nooit tevrede wat ek doen nie. Ek ben die spyker op die kop geklap. En dan raak so stil daar. Net ons almal is ons. Maar die Bybel sê ons moet dit nie doen nie. Jy moet jou nie sien as 'n nobody nie. Want jy is somebody. Jy is nie 'n nobody. En die Here se oë is altyd vir somebody. Die woord van die die woord van die Here sê hy ag jou hoor. Selfs as die engele. Weinig minder as die engele, ekskuus. Ek het dalk my nek weerspreek. Net weinig minder as die engele. Want die engele is hemelse wese. Kom aan mense. Kom aan, daar is hoop vir ons. Laat die Here ons lei. Dat ons voor die Here kan staan. Dat ons ry. Laat ons ophou om te sê ek is goed genoeg. Ek kan nie. Jy kan man. Hoekom kan jy nie? Want jy sien jou net tot hier. Ja. God sien jou tot by die kruis. Jy hoef nie net jou te sien tot hier vandag. God sien verder. Hy het 'n beter plan vir jou. Jy kan. Ja, maar kry nie. Hou op negatief wees. Want jy bid sal jy ontvang. Die Here kan weer oopmaak. En niemand kan die Here toemaak. Amen. En die Here wat die Here toemaak, kan niemand toemaak. Volgens Jesaja. Daar's hoop vir ons. Maar kom ons kry ons woorde reg. Ek kan en ek sal. Hoekom? Want ek is so ek kan. Ek kan suksesvol wees. Ek kan 'n besigheid doen. Ek kan 'n goeie vrou wees. Ek kan 'n goeie man wees. Ek kan 'n goeie ma wees vir my kinders. Ek kan. Ek kan. Hoekom? Net ek is die U sê ek is. En res by kyk. Mense, as julle net daai woorde verstaan, julle besef, as jy voor God staan, moet jy rein wees. Jy moet skoon wees. Jy kan nie hier kom staan en vir jou broer of jou suster sê, ek gaan jou wys. Daai gedagtes moenie by jou wees nie. Of ek kan nie, en daai God moenie by jou wees nie. Want jy moet staan voor die Here. Hy wat skoon en rein van hart is. Laat hy woorde vandag in jou hart invat. Jou hart moet skoon wees. Ja, maar sy maak my seer. So vergewe haar man. Get over it. Ek kan ook Engels praat. Al is dit net een woord. Okay, dit is 2. Okay, dit is 3. Okay man, ek probeer tel. Maar nou nie die mekaar maak. Yes. Vergewe. Die Here sê vergewe. Hoekom moet jy vergewe? Want jy moet rein van. Jy moet skoon wees. Kom aan mense, hierdie, want ek is. Dit is so maklik, die Bybel is so maklik te verstaan. Maar so, okay, ek sal net wegval. So moeilik om dit te leer. Ek volg my sê kon nooit op my woord. Maar dit is so moeilik om dit hoekom?
Want ons woorde laat ons struikel. Dit is waar die gemors lê in ons lewe. Ons praat Afrikaans. Ek gaan nie nou hoë woorde kies nie. Gemors is gemors en is Arabies. Nee, Mika. Ek sê net. Ja, maar ons woorde laat ons struikel. En dan bid ons. En dan hoekom antwoord die Here dan? Dink net een oomblik, ek gaan niks sê nie. Dink aan die vers wat jy sê, ek moet skoon wees, ek moet opreg wees, ek moet rein van hart wees. En nou kom jy te vat. Kyk, kan ek jou gebruik as 'n voorbeeld. Mikael, ek gaan jou gebruik. Dis ma en dogter. Ma het 'n woorde gehad met haar dogter, en dogter het 'n woorde gehad met haar ma. Ek sê nie, dit gaan nie afblyk die bloed, en dit sal nie gebeur. Die Here my net gewys, ek moet dit doen. Wat nou? Nou bid ek. Ma is ongelukkig, maar ek bid. Mikael is ongelukkig, die dogter, maar ek bid. Hoe kan ek voor die Here staan? Dit staan teen die woord. Die woord sê ek moet rein wees, opreg wees, skoon wees. Ewen op my hart. So, die dogter moet vrede met haar. En ma moet vrede met haar. Dogter. Dis net 'n ma, dit kan 'n pa en 'n seun wees. Dit kan 'n oom en 'n tannie wees. Dit maak nie saak nie. Dit kan 'n maatjie wees vir die skool. Dit kan Logan wees. Ek sê nie Logan gaan dit doen nie. Ek gebruik nou net dit kan Logan wees. Want kyk vir my die stoplights gaan sommer aan as ek Logan se naam net doen. Pastoor stop. Wat doen nie kind by die huis? Rooi hy vir julle. Prys die Here. Halleluja. Maar verstaan. Maar dan kom ons terug in die gebed. Maar nou kom ons terug as ons ongelukkig. En dit is waar ons as mens val. Wat ons vergeet, dat die Here ons moet onderrig. Hy moet ons leer. Hy moet ons raad gee. En sy oë gaan op. Daar is hy. Op? My wees. Wat gaan gebeur as sy oë op my is? Wat gaan wegtrek? Ek dink net 'n bietjie, as jy weer as jou hart weer ongelukkig is. Dan hoe gaan jy die seëninge kan wegtrek? So eintlik, toe ek myself te kom. Ek verhinder my eie seëning om dit so te sien. Is dit nie awesome nie? Okay. Terwyl julle saamstem, kom ons beweeg aan. Daar was, daar sê die woord verder, maar hy help hom verder in vrede, dat hy na my toe kan kom. So ek moet jou help, dat jy by God kan kom. Maar dit moet in vrede wees. Ek moet jou leer, vir oggend, te let go. Kry die grip en vergewe man. Kry verniet. Ons kry ons almal weer praat Afrikaans. Jy kry verniet man. Ja, maar kan nie. Die Bybel sê net, as jy nie kan vergewe, kan God jou nie vergewe. En onthou jy sy gebed. Hoe moet jy wees? Rein, opreg, skoon van hart. So daardie gaan nie werk nie. Want jy bring daardie gemors dan saam met jou. Kan jy sien? So laat ons die dinge afskryf. Kom ons gaan verder. Hier's nog baie dinge. Kom ons kyk oor na die boeke van Handelinge. Dis voor in die Bybel, dis net voor Genesis. Handelinge 17 vers 17 en 18. Hoe moet ek dit uitgesit? Kom ons kyk gou, hoe moet ek dit uitgebring? Kom met die Here laat ek dit 17 en 18. Luister hierna.
sodat hulle die Here kon soek, sodat jy die Here kan soek. Okay, dan gaan die woord verder en hy sê, of hulle hom miskien kon aanraak en vind, sodat jy die Here kan, laat die Here jou kan aanraak, en laat jy die Here kan vind. Maar jy moet skoon wees, jy moet opreg wees. Dan gaan die woord verder, hier is eintlik awesome. En hy sê, al is hy nie ver van elkeen van ons nie, al is die Here nie ver nie, so wat sê dit vir ons? Jou gebed gaan verhoor word, man. Dis wat dit sê. Want hy sê ver van ons. Dis so maklik soos dit. Vers 18. Kyk gou wat sê hy. Want in hom lewe, halleluja ons, in hom lewe ons, beweeg ons, en is ons, halleluja, so sommige van julle dogters ook gesê, want ons is ook sy nageslag. Dit is my so mooi daai woorde, hoor wat sê hy verklaar dit eintlik, hoor wat sê hy, want in hom lewe ons, is ons, beweeg ons, kom aan mense, in hom lewe ons. Nou om te lewe in Jesus, moet jy skoon, jy moet skoon wees, jy moet opreg wees, jou hart moet rein wees, en dan kan jy in sy heilige plekke gaan. Kom aan, in hom lewe ons, dan kan ons lewe in hom. In hom kan ons wees, in hom kan ons beweeg. Kom aan, kom aan, kom aan, spreek dit vir myself. Nee. Amen, pastoor. Ja, leer ek dit al en sê. Maar kom ons kry dit vandag, kom ons kry dit net vandag in ons harte in. Kom. Ek sing hy nou so, maar ons man het nie al dat nie, ek doen dit maar net. Kyk gou na die tweede boek uit. Wat ek eers staan. Want julle gaan my weet. Kronieke. Amper sê ek, maar ek sal maar nou nie sê nie, die tannie wag op iemand om te sê wat is daar die een. Kronieke, maar kom ek help julle nie uit. Die tweede boeke van Kronieke, hoofstuk 16, vers 9. Hierdie is awesome. Jy kan hom maar merk in jou Bybel, net nie jou Bybel op jou selfoon hê nie. Dan moet jy hom plat trap. Nee, is die eerste boeke van. Hoe het ek nou 16:9, hoe is daai weer nou nie dieselfde nie? Nee, ek is by koning, weet ek om my nie uitwerk. My skrif het my nou so die mekaar nou nie gemaak, ek was nou stomp gestel, weet ek in dit onderskryf. Vers 9. Want die Here sy oë deurloop die hele aarde, om diegene kragtig te steun, wie se hart onverdeeld op hom gerig is. Die Here se oë hardloop die hele aarde deur, om te kyk wie se hart is vir hom, wie glo hom, wie staan. Dan sê die Bybel hy steun hom. So jy gaan steun van die Here ontvang. Wie wil hulp van die Here ontvang? Amen. Kom aan. Amen. Doen wat die woord sê. Kom voor die Here rein. Sy oë hardloop hierdie aarde deur. Ek wil die steun van die Here. Louisa wil die steun hê. Kykie wil die steun van die Here. Ek wil dit hê. Maar jy sal die keuse moet maak. Wat 'n keuse? Dis jou mond en tong. Jou mond. Ek gaan jou wys. Daai ding kan nie tel.
Ek sal jou wys. Hy dink gaan nie tel nie. Die Here se oë het op hierdie aarde te kyk wie's opreg. Want hy wil jou steun. Die mond. Nie eintlik die mond. Raai, ek kan nie. Ek sien goed genoeg nie. Daai woorde kan nie werk nie. Daai woorde kan nie werk nie. Die Here soek dat jou hart met hom moet wees. In hom moet wees. Vir hom moet wees. Want hy wil jou steun. Sy oë is op jou gerig. Ek is God se oogappel. Ek daai hier, ek voor. Ja, dis reg, Mika. Dis reg. Want die oë van die Here is op ons. Maar ons moet kyk na ons woorde. Ek judge niemand nie, want ons hoop vir ons. My gebed is dat die Here vir julle moet deurkom. Maar ons eie woorde verhinder ons. Kom ons kyk gou na die volgende vers. Okay, hou my spasie daarso. Wel, ek het nou vir julle Handelinge gelees, 16 vers 11. Ek wil hom net gou vir julle lees in die Hebreëse Bybel. Die Hebreëse Bybel wat vertaal is na Afrikaans toe sê, laat niemand hom dan minag nie, maar vergesel hom in vrede, vreugde, gesondheid, voorspoed en vergenoegsaamheid. Dit beteken in oorvloed, sodat hy na my toe kan kom. Want ek saam met die broers wag vir hom. Yes, ons wag vir die Here. Kom aan. Kom ons kry daai vreugde. Kom ons vind daai blydskap. Amen. Sodat ons rein voor die Here, laat jy voor die Here op 'n rein kan staan, op reg kan staan. Kyk gou na Psalm 4, maar hou daai plek daarso by 1 Korintiërs, ons gaan nou na hoofstuk 7 toe. Psalm 4. As die Here se oë dan hier op die aarde ronddwaal, as ek dit so kan stel, om die te soek wat opreg met hom is. Wat soek hy? Vers 4. Weet tog dat die Here vir hom 'n gunsgenoot afgesonder het. Die Here hoor as ek hom roep. As die Here se oë dan so op hierdie aarde deurhardloop, soek hy 'n gunsgenoot. Hy soek 'n kind van hom. Hy soek iemand wat opreg is met hom. Hy soek iemand wat sê, Here, ek glo, want ek is wie U sê ek is. Halleluja. Want ek wil die gunsgenoot wees. Wat van jou? Ek wil 'n gunsgenoot wees. Amen. Amen. Kom, ek wil die guns van die Here hê. Ja, ek wil die guns van die Here hê. 2 Kronieke 7 vers 14. Ons almal ken hom. Van 15 kom ook by. En my volk, my people, oor wie my naam uitgeroep is. Hulle ontmoedig en bid en my aangesig soek. En hulle bekeer van hulle verkeerde weë. Dan sal ek uit die hemel uit hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. So hulle gaan deurbraak kry. Vers 15. Nou sal my oë oop wees. Wat sê hy? En my ore luister na die gebed van hierdie plek. Kom aan, die Here se oë gaan oop wees. Die Here se ore gaan oop wees. En dan gaan luister na die gebed van die Maar ons moet rein wees, skoon wees. En ons sien pas dit al in mekaar. Halleluja.
Prys die Here mense, halleluja. Ek kan die Here net loof en prys vir hierdie boodskap. Matteus. Okay. Dis net die derde boek na Openbaring. Matteus waar was 21. Hy het Sondag geword. Tot jaar. Matteus 21. Dat ek net hier sal kom. Vers 13. En hy sê vir hulle, daar's geskrywe, my huis moet 'n huis, luister hierso, my huis moet 'n huis van gebed genoem word. Net daai. My huis moet 'n huis van gebed genoem word. Nou ons noem onsself kinders van die Here. Die bruid moet herstel word. En hoe gaan die bruid herstel word? Wie mag voor die Here wees? Wie mag in sy heilige plek? Hy wat? Skoon is, opreg is, rein is van hart. En dan kan ons in die huis van die Here inkom. En ons kan weet die Here se ore is geoop en ons weet kom ons pad die boventrek. Jou aanbiddingsplek moet 'n boventrek wees. Dit moet 'n huis van aanbidding wees. Jy moet kan rein en opreg op binne wees. Jy kan nie wil sê ek is rein en opreg, maar nie vat nie. Ek dink nou aan jou sissies. En ja, ek sê nie hulle doen dit. Ek het net vir julle gesê toe wys die Here van sy sussie. As twee susters te mekaar optrek. Maar kan nou nie op 'n rein opreg wees. Jou aanbiddingsplek moet so heilig wees. Dit kan nie heilig wees. Kan jy sien? Want jy moet opreg wees, rein wees. En die woord van die Here sê in die Afrikaanse Bybel ontmoedig, beteken nederig wees. Ja. Want as jy nederig is, sal die Here jou verhoog. Amen. Dit is eintlik 'n amazing stuk hier. Dink julle ook so? Okay, bly maar so. Kom ons gaan nog een. Die boeke van Johannes. Dis net nou aan Matteus. Dink so. Okay, jy net twee boeke verder. Okay, Johannes 4. Vers 23. En wanneer julle bid, moet julle dit onthou. Dit sê 23. Maar daar kom 'n uur en dit is nou waar die ware aanbidders die Vader in gees en waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. So, hoe soek die Here jou? Skoon, reg, rein. Hy het jou geleer, hy het jou onderrig, hy het jou raad gegee. Sy oë is op jou. Jy moet dit volg. Die woorde uit God se mond kan nie leef. Jy gaan seëninge terugdraai. Maar jy moet wanneer jy bid, die Here begin bid, aanbid in gees en waarheid. Moenie begin, Here ek. Vergeet ek. Los ek by die huis. Kom jy in die aanbiddingsplek. Bid, maak die Here se naam groot. Die Bybel sê hy weet wat jy nodig het. Die Bybel sê ook vir jou, herinner God aan sy beloftes. Dis beter voordat jy sê ek, dan sê jy, Here, U het gesê U sal my sorg. Here, U het gesê U sal my deurkom. U het my gesê U sal my voorsien na U rykdom. U het my gesê, Here, as ek rein voor U, skoon opreg is en in U heilige plek kan staan, kan ek die seëninge wegneem. Dis alles beloftes. Gebruik dit in plek van ek. Ek het nodig. Die Here weet jy het nodig, man. Die Here soek nie 'n grocery shop nie.
'n lysie nie. Jy hoef nie 'n lysie te maak nie. Plak daai lysie teen die yskas. Lê jou hande op en sê, Here, ek glo jy gaan deurkom. Amen. Want die Here weet wat jy nodig het. Amen. So, jy hoef nie die lysie vir hom op te noem. Maar, dis beter as jy jou lysie verander. Jy sê die beloftes tog. En jy begin sê, Here, jy het my beloof. Here, jy het gesê, jy sal die stryd stry. Here, jy het gesê, jy sal my deurkom. Jy het gesê tot die einde toe. Here, die woord sê dan, die woord kan nie leeg terugkeer. En dan beloof Here, die woord sal doen wat jy gesê. Die woord het gesê, ek sal geseënd wees in die stad en in die veld. Die woord sê, ek sal seëninge wegdra. Die woord sê, ek is geplant soos 'n boom by waterstrome, waarvan my blare nie sal verwelk. Maar ek sal vrug dra. Maar Here, die woord sê ook, dit wat U in my begin het, sal U volëindig. Amen. Kom, gebruik die woord, herinner die Here aan sy belofte. Amen. Amen. Hy dinge is amazing skrifte. En ek kyk hier. Daai tyd haal my in. Hy het lus om moet gaan staan net daar so. Amen. Gaan jy ons afsluit? Asseblief. Ja, hier is 35. Ek weet julle gaan nie dit, ek gaan nie dit doen. Ek leer op baie hier uit. Kyk hier. Vader in die hemel, U is die begin en die volëinder van ons geloof. Help ons om elke dag net die woord van God vertrou. Here, vanoggend sit ek hier en ek hoor so duidelik hoe praat U met ons. In hierdie week het U gepraat, U het gesê, roep julle my, ek sal julle antwoord. Julle sal my eer en ek sal my woord in julle volëindig. Presies wat nou gesê is. En hiervoor, my God, dank ek U. Want dit wat U sê, bly staan. En U is self die woord. Dankie Here, dat hierdie woord wat vanoggend uitgegaan het, elke hart wat hier sit, of elkeen wat dit gehoor het, sal vervul hierdie week. Dankie my God daarvoor. Ek glo in God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, dat hierdie woord sal in een iemand of in almal se harte hierdie week wees. Here, want ons het die brood nodig, sodat hierdie woord van God staande in ons harte kan bly. Daar's mense daar buite, Here, wat hoor en ook nie hoor nie. En ons moet aan hulle verduidelik dit wat U vanmôre gesê het. Dankie Here dat U vir pastoor op so wonderbaarlike wyse gebruik het, sodat hierdie woord verstandelik onder die volk sal uitgaan. In Jesus naam. Amen en amen. En amen. Mense, dankie dat julle ingeskakel was. En dan gaan ek nou sê, julle moet 'n geseënde, mooi, wonderlike dag hê. Wees geseën, wees gegroet. En onthou vanaand het ons kom saam op 7:00 vanaand op die Facebookblad. Tot dan, shalom julle.